Hoekom lees ons die Bybel? Want dit is deur God geïnspireer. Dit kom van God af. Dit leer vir ons die waarheid. Dit leer ons die waarheid oor wie God is, oor wie ons is, oor wie die wêreld is. En dit kweek 'n regte lewenswyse. Sodat ons die goeie lewe kan leef, die goeie werke waarvoor ons bestem is. Waarheid en lewe gaan saam. Waarheid te ken, reg te leef. God te ken, goeie werke te doen, gaan saam. En daarom help die Bybel ons ook om dwalinge te bestry en om verkeerdhede reg te stel, sodat ek die waarheid reg sal ken en nie sal dwaal nie, en sodat ek reg sal lewe en nie verkeerde dinge sal doen en sal sê nie. Die Bybel is nie daar om God te ken nie. Ook daar om reg te lewe. Die Bybel is nie daar om reg te lewe, 'n to-do boek nie, maar is om God te ken. 'N to-be boek. Hoe benader ek en jy die Bybel? Is dit net, ek wil dit net lees, want ek wil net van God hoor, en dan sal ek gered wees, en hoe ek lewe maak nie saak nie? Of benader ek die Bybel as, wat moet ek doen, want anders gaan ek in die moeilikheid kom, en ek leer nooit God ken vir wie hy regtig is nie? As die Bybel benader, met al twee. Wat is waarheid? Wie is God? Ken ek God reg? Verstaan ek God reg? Verstaan ek myself reg? Verstaan ek die wêreld reg? Die realiteit reg? Die geskiedenis reg? Die toekoms reg? Ook. Hoe lyk 'n goeie lewe? Hoe lyk goeie werke? Hoe lyk die regte lewe? Kom, ek gaan doen dit, omdat ek die waarheid ken. Heere God, dankie dat U vir ons die Bybel gegee het. Dankie dat U dit geïnspireer het, sodat ons die waarheid kan ken en reg kan leef. Leer ons om dit so te lees, om dit so te benader. Amen.